Dink jy Blommie is klaar weg, Matthewusie? Blommie, ons is hier. Ek kom. Ek trek net my slaapkleertjies uit. Blommie, jou ou slaapkous. Oh, Ek het jou lekker gevang, né? Wat maak jy so vroeg hier, Heksie? Ek het jou kom haal om skool toe te gaan, Blommie. Die koning het mos gesê ek kan nou ook skool toe gaan. Ja, maar dis nog baie vroeg, Heksie. Die skool begin eers net nou. Ek weet, Blommie, maar ek het gedink as ek vroeg kom, dan kan ek nie laat kom nie. Kom saam kombuis toe, dan drink ons eers melk voor ons skool toe gaan. Kom, Matthewusie. Ja, ons moet vir liewe Heksie 'n sitplek kry, want sy mag nou ook skool gaan. Hier's 'n plek langs my, meneer Slimkop. Goed, Heksie. Jy kan langs Blommie gaan sit. Dankie, ou slimkop, maar waar gaan jy sit? Ek staan hier voor, want ek is die onderwyser. En moenie vir my ou slimkop sê nie. Jy moet vir my sê, meneer. Hoekom, ou slimme? Omdat 'n mens altyd vir jou onderwyser meneer of juffrou sê. Goed, ou slimkop, ek sal vir jou meneer of juffrou sê. Stilte! Stilte! Vir my sê jy meneer, Lavinia. Mens sê net juffrou as 'n meisie vir jou skool hou. O, wanneer gaan ons begin leer, meneer? Nou, dadelik. En ons gaan kyk hoe goed jy kan lees. Ai, o, ek kan partymal so bietjie lees, maar die woordjies spring deur mekaar. Ai, Heksie. Toe, Heksie, wat het ek daar geskryf? Ah, ai meneer. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek het nog nooit sulke snaakse lettertjies bymekaar gesien nie. Dis jou naam, Heksie. Slimkop het jou naam op die swartbord geskryf. Dankie, Blommie. Ek weet nou wat meneer daar geskryf het. Dis liewe heks. Dis wat jou naam is. Ai, Lavinia. Ek kan sien ek gaan baie sukkel om jou iets te leer. Sien jy, Blommie? Dis jou skuld dat die ander kabouters vir my lag. Jy het gesê dis my naam wat meneer Slimkop daar geskryf het. Maar dit is jou naam, Heksie. Meneer het Lavinia Heks geskryf. Julle dink julle is snaaks. Moenie huil nie, Heksie. Ja, toe maar, Heksie. As jy eers so rukkie by ons in die skool was, sal jy dalk ook kan lees. Kom, ons maak nou liewer 'n paar sommetjies. Ai, o, ek kan sommetjies maak, Slimkop, want ek weet van tel. Nou toe. Heksie, staan nou mooi op en dan tel jy vir ons. 1, 2, 3. Ja, en dan? Dan wat? Wat kom na 3, Lavinia? Jy hou jou alweer snaaks, ou slimkop. Lavinia Heks, mens praat nie so met jou onderwyser nie. Hoe praat mens nie met jou onderwyser nie? Mens sê nie hy hou hom snaaks nie, Heksie. O, Ja, en as jy weer so stout is, Lavinia, gaan jy in die hoekie staan. ai. Nou laat jy my na my ouma Lavinia verlang. Sy het my ook altyd in die hoekie laat staan as ek my toorwoorde vergeet het, maar dit het niks gehelp nie. Nou toe, ons moet aan die werk spring. Ons het al baie tyd gemors. Goed, ou slimme. Meneer Slimkop, Heksie moenie gaan sit nie. Sy moet liewer loop. Hi, Noenie, hoe kan jy so sê? Ja, Noenie, wat maak hier jou nou? Sy moet huis toe gaan, want sy mors ons tyd. Ons sal niks leer terwyl sy hier is nie. Sy praat ja. Is nie, ek mors nie julle tyd nie. Ek leer van lees en sommetjies. Jy het al klaar ons tyd gemors. Meneer Slimkop, koning Rooskrans gaan baie kwaad wees as ons niks leer nie. Noenie is reg, Lavinia. Die koning sal kwaad wees. Ek dink jy moet liewer nie meer skool toe kom nie. Toe maar, Heksie. Ek is seker meneer Slimkop sal jou in die skool laat bly. Nee, Blommie, sy moet loop. Toe, Lavinia. Kom maar, David. Ons moet maar huis toe vlieg. Ons het nou klaar skool gegaan. Wat sien jy, Emma Tewesie? Ek sien 'n gifappeltjie. Dink jy hy kom kuier? Nee, mens kruip nie weg as jy kom kuier nie. Ai, o, hy wil seker die goue papawer kom steel. Kom ons gaan klop hom op sy kop en stamp hom met my besem. Hier, jou ou stouter, wat soek jy hier, hè? Wat's dit? O, die dom heks. Ja, ons het jou. Jy wil mos, jy wil mos. Eina, los Jy my. sal sien wat koning Rosebaard met jou sal maak wanneer ons by die paleis kom. Nee. Eina, help. Lavinia, ek wil vir jou dankie sê dat jy die gifappeltjie gevang het. Hy wou sekerlik die silwerroos gesteel het. Ag, dis niks te danke nie, koning majesteit. My wagte het hom teruggevat gifappeltjie land toe. Hy sal nie gou weer hierheen kom nie. Ek hoop nie so nie, koning, want hy het my mère Marie geskop. Die woord is maar Mary, Lavinia. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van maar Mary, maar hy het dit geskop. Maar moes jy nie in die skool gewees het nie? Ja, koning. Maar meneer Slimkop het gesê ek mors hulle tyd. Toe maar, Lavinia. Ek sal met Slimkop praat. Hy moet jou dadelik terugneem in die skool. Ai, o, baie dankie, koning majesteit. Die skool heksie. Ons het vir Karel 'n mooi brief geskryf, nee Mattheusie. Heksie, kan ek binnekom? Haai, wie is dit wat so klop en skreeu? Dis ek. Ek kom kuier. Hallo Blommie. Ek is bly jy het gekom. Ons het vir Karel 'n mooi brief geskryf. Jy moet vir my die brief lees. Slimkop het vir my leer lettertjies maak, maar hy het my nog nie mooi geleer lees nie. Ai, heksie. Liewe Karel, ek is in die skool en dis vir my baie lekker. Al het Slimkop en Noenie gesê ek moet liewer net stil bly en nie probeer tel of lees of sommetjies maak nie. Ek en Matthewes het 'n gifappeltjie gevang wat my maar Mary geskop het. Van jou vriendin Lavinia die skoolheksie. Ja, dis wat ek geskryf het. Haai Blommie, ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek is die enigste skoolheksie wat ek ken.